Hulle sê altyd vir my jou brein is soos een van die goed wat it can make or break you. So as jy vir jouself sê, maar luister, ek kan dit nie doen nie, is jy reg. As jy vir jouself sê, maar luister, ek kan dit doen, is jy ook reg. Jy moet net besluit wat se een wil jy doen. Samantha Stander is 'n tweede jaar mediese student aan die Universiteit Stellenbosch. Sy is gebore met heupdisplasie en moes 'n heupstedram vorm om haar heupe te gee. Dokters het gesê sy sal nooit kan loop nie. Maar vandag hardloop sy. 30 wedlope in 2016 is haar doel. Netwerk 24 het by die student gaan inloer tydens 'n oefensessie vir haar 10de wedloop, The Grind. Dis die acetabulum met jou femur head en hy pas maar so mooi in. Maar basies in my geval het my acetabulum nooit gevorm nie, so wanneer ek loop, grind my femur head teen die plek waar my acetabulum veronderstel was om te wees. Kan nie net begin hardloop nie. Ek moet vir 'n lang tydjie eers loop, wat al klaar vir my moeilik is. En dan begin hardloop, of ek moet muscle relaxants vat voordat ek hardloop, andersins raak alles te styf. Ek kan nie 5 kilometer aan een hardloop soos meeste mense nie, maar dit gaan my nie keer om dit nie te doen nie. So in plaas van om 5 kilometer te stap, ek sal 200 meter hardloop, 100 meter loop, weer 200 meter hardloop, net om uit te kom, net om dit te doen, en ek geniet dit so baie. Baie mense gaan altyd vir jou staan en kyk, omdat jy dalk nou nie so of reg loop soos wat meeste mense loop nie. Of jy sukkel. Soos toe ek op skool was, het ek gesukkel om trappe te klim. En soos wat ek groter geword het, het ek gesukkel om 'n gewone of 'n normale kar te ry. Soms, al wil jy nie, moet jy maar net vertrou en glo dat jy dit wel kan doen. Soms, soos ek sê, daar is goed wat vir jou moeilik gaan wees, maar soos Nike sê, just do it.